Skaars 'n maand nadat oud-president Kgalema Motlanthe gesê het die grondonteeneming sonder vergoeding gaan nie in 100 jaar gebeur nie, is twee voorstelle vir 'n grondwetwysiging alweer op die tafel in die parlement. Die parlement moet nou begin besluit in watter rigting wil hy gaan. Gaan hy die howe betrek by elke besluit om onteeneming sonder enige vergoeding toe te laat, of gaan dit 'n meer roekelose benadering wees wat hier gevolg word? Op die ou end gaan die ANC en EFF of die ANC en DA moet saamstem oor 'n wysiging voor dit wet kan word, want 2/3 van die parlement moet daarvoor stem. Kyk wat ons kenners hieroor te sê het, en ook oor bemoedigende tekens in die huidige bewoording wat daarop dui dat die regering tog bewus is van die waarskuwings wat aan hulle gerig is deur kommersiële landbou. Dan, dit was hierdie week 30 jaar sedert die val van die Berlynse muur wat Oos- en Wes-Berlyn tot 9 November 1989 geskei het. Tot watter mate het Duitsland en die groter wêreld sedertdien genormaliseer? Of sien ons weer in Amerika en in die Midde-Ooste en elders mure opgerig word eerder as afgetakel word soos in 1989? 'n Gebeurtenis wat natuurlik ook in Suid-Afrika verrykende politieke gevolge gehad het. Twee historici en 'n politieke joernalis was by my in die ateljee. Skakel in op hierdie week se uitsending van Kain Verslag en Gesprek.